Goeiemôre almal. Baie welkom by hierdie erediens. Dit is lekker om hier saam met julle die Here te kan aanbid en julle te sien en te weet ons is deel van 'n geloofsgemeenskap, ons is deel van 'n familie. Dit is 'n voorreg ook dat ons hier saam kan wees vandag. Ek wil ook sê baie welkom aan die inwoners van Huis Louisa Meiberg wat ook inskakel en almal wat lewendig ook inskakel. Julle is ook baie welkom. Is regtig 'n voorreg dat ons vandag op hierdie dag die Here kan aanbid en loof en prys. Ons het soveel genade wat ons ontvang. Die liefde van God is so groot vir ons en God is hier teenwoordig vandag. En dit maak ons bly. Dit gee vir ons hoop. Ons is nie alleen nie. Die Here leef. Die Here is by ons. Ek wil vra dat ons mekaar sal groet ook nou as broers en susters in Christus. Waar is ons so vir mekaar? Ons kan nou nie hand skud nie, maar ons wil vir mekaar sê welkom. Dan is daar afkondigings uitgedeel. Dis ook uitgestuur op WhatsApp en op Facebook. So julle kan daar kyk. By die noodspens is daar 'n hele paar dinge wat benodig word, maar deurentyd is daar maar dinge. Maar dankie vir almal wat bydra en tannie Vera soek ook iemand om by haar oor te neem met die wit olifanttafel. En dit is ook 'n baie belangrike ding, sy bring ook so baie fondse in vir ons gemeente. So ons is baie dankbaar vir al die jare wat tannie dit gedoen het. Maar die tannie wil dit ook graag oorgee aan iemand anders. En dan is daar ook ons Grendel Bazaar die 24ste September. Julle kan ook goed bestel op Google Forms, so dis op die internet. Of jy kan 'n vorm kon kry by die kerkkantoor en dit ook daar ingee. En dan op die dag kan mens ook betaal. En daar is 'n hele paar goed om te eet, curry en rys, hamburgers en so voort. En daar is ook 'n koop en loop koektafel, so as jy lus is vir ietsie soets. Dan is daar ook, ons bly bid vir reën, en dit lyk of het die week gaan reën, maar kom ons bly bid, ons het dit so nodig, en ons is so afhanklik van die Here. En dan ook die 10de maand dankofferfees is die 31ste Oktober. En dit is maar net nog 'n geleentheid om, 'n spesiale geleentheid om ook vir die Here dankie te sê vir sy genade dat die Here voorsien. En ons gee uit dankbaar uit. En dan wil ek ook net baie geluk sê aan die bulle, hulle het 'n baie goeie oorwinning gehad. Dit het amper gelyk of waar nie eers kompetisie was nie. En dit was 'n finaal, so mense was eintlik 'n bietjie verras. Maar miskien gebeur dieselfde vandag in Australië. So ons hoop ons kan ook vir hulle 'n ding of twee wys. Ek sien nogals uit daarna. Oom Martin het vanoggend toe sê hy het 'n spasma in sy arm en in sy nek en hy wil maar hy gaan maar eerder huis toe gaan en dis baie ongemaklik en toe sê ek vir hom dis beter. Hy moet dalk nou vinnig 'n inspuiting gaan kry, 'n Voltaren inspuiting, want die rugby begin 12:00 en net terwyl hy juig en dan maak hy homself nog meer seer. So ek hoop hy kan vinnig regkom met dit. Die Christuskers wat brand is vir ons 'n simbool ook dat God hier teenwoordig is. En as toetredingslied gaan ons nou die lied sing al die lof aanbidding en ere, kom u toe. Kom ons sing dit sit en saam. Ons is wonderlik, u is vir altyd. God van die eeuwe, God voor die tyd, ons is nasen, U is verewig, U wat ons lief het, altyd getrouw.
verlosser, redder en vriend. Ons vra die vraag, U is die antwoord. Ons die verdwaaldes, U is die weg. Heilig, heilig, Heer God Almachtig, waardig is die Lam wat regeer, al die lof en bidding en ere, kom toe, o Heer, kom toe, o En dan ook gaan Annemie Blighnout ook vandag bevestig word as die jaken. Ons is baie bly, verlede week moes ons het ongelukkig uitgestel het, want sy was moontlik toe in kontak met iemand wat positief was, maar die persoon was negatief en vandag kan het wel plaasvind. So ons is ook baie bly daaroor. In Psalm 46 vers 2 tot 4 hoor ons die volgende: God is vir ons 'n skuilplek en 'n bron van krag. As hulp in benoudheid is hy altyd te vinde. Daarom sal ons nie bang wees wanneer die aarde skud en berge wankel in die hart van die see nie. Sy waters kan maar woed, kan maar skuim. Berge kan maar bewe in sy drenning. Broers en susters in Christus, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. En ons gaan nou nog twee liedere sing. Ons loof die Here ook hiermee. Die eerste lied is Al sou die vyeboom nie bot nie en die tweede een is Heer met my hele hart. Dit klink my hierdie een weer galm 'n bietjie oom. So ek weet nie met ons eerder hierdie een vir oom gee nie. Hy is nou net die aan nie, moet net gauw kyk wat is sy nommer is, nommer 2 aan is, ek dink dit sal beter werk dank. Ok, dan sing ons die lied saam. Kom, sing ek
Vanaand is daar ook ons ringsitting en dit begin 6:30, so julle kan gerus inskakel, ons sal die skakel daarna uitstuur, het gaan op Facebook lewendig uitgesaai wees. Ons moet nou net onthou vanaand daai mikrofoon moet ons eerder los, want uit ons gemeente gaan die sang ook gedoen word, want dit sou hierdie jaar by ons plaas gevind het, maar nou met COVID is dit ook aanlyn. Ons gaan nou oor na Annemie wat bevestig gaan word as die jaken, en daar is ook een foto van haar met haar kat. God het van die begin af mense geroep en in diens gestel om sy koninkryk uit te bou. Jesus het ook mense geroep om sy werk op aarde voort te sit, en ons hoor dit in Johannes 20 vers 21, waar Jesus sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En die ambte is deel van die gawes wat die Here deur sy Heilige Gees aan sy kerk gee. En die wat hy roep is gawes of geskenke vir die gemeente. Dit is eintlik so mooi as mens dit so hoor, sy is ook vandag 'n geskenk vir ons as 'n gemeente. Ons is dankbaar daarvoor. En die wat hy roep, rus hy ook toe deur sy gees, om hulle werk te kan doen, as 'n diaken of as 'n ouderling. So sy word ook toegerus vir haar dienswerk in die gemeente, maar ook breër. Dit stop nie by die gemeente nie. Ons is ook gestuurdes in hierdie wêreld. En uit die Bybel is dit duidelik dat 'n ambtsdraer bekend moet wees as iemand met 'n lewende persoonlike verhouding met Jesus. En ook dat 'n mens se hele lewe hiervan sal getuig. En dit geld eintlik van ons almal. Mense moet sien ons is Christene in hoe ons leef en hoe ons praat en hoe ons optree. En ook dat jy ywerig sal meer werk aan die uitbreiding van God se koninkryk, en dat jy ook oop sal wees om verder toegerus te word vir jou dienswerk. So, vandag praat ek nou bietjie meer met Annemie, maar die wat reeds die jakens is en ouderlinge is, word ook herinner aan wat behels hulle amp. Wat behels hulle roeping in daai opsig ook. En ons het dit afgekondig vir 2 weke, die kerkraad, en daar was geen beswaar teen Annemie wat bevestig moet word as 'n diaken nie. En eintlik was dit nou vir langer, daar was nou nog 1 week, maar daar was geen beswaar nie. So ons kan voortgaan met hierdie bevestiging. Annemie, jy kan ook nou vorentoe kom, asseblief. En ek het hierso ook 'n voorskoot gekry vir Annemie. En dit is 'n simbool van diensbaarheid. En dis eintlik 'n groot deel wat dit beteken om 'n diaken te wees. Jy moet dien. En hierdie praktiese dienswerk vind sy karakter in die navolging van Jesus self. Hy het vir ons die voorbeeld gestel. Hy het gekom nie om gedien te word nie, maar om te dien. En hy het sy lewe gegee vir ons as mense. So hy is vir ons die voorbeeld, en dis met daai voorbeeld wat jy ook jou dienswerk as die jaken moet doen. Jy moet vir lidmate 'n voorbeeld wees van onselfsugtige diens. En jou dienswerk begin in die erediens, en dan gaan dit in die wêreld in. En jy is ook by jou werk, want ons is oral 'n Christen, so dit stop nie hier nie. En dis iets wat ons allemaal moet onthou. Elke dag moet ons 'n Christen wees. En hierdie diaken aan behels ook dat jy ander mense sal help toerus vir hulle dienswerk. So jy moet ook mense herinner daaraan en so vir mense help om te weet, hulle moet ook gaan dien. So dit is ook deel van jou dienswerk, en so die doel van dit is ook dat die liggaam van Christus opgebou sal word, en dat die liggaam van Christus goed sal funksioneer, en dat elkeen
sy of haar funksie in die liggaam van Christus sal vervul. En dis baie belangrik, want ons het mekaar nodig. Ons vul mekaar aan. En verder moet jy ook help om die materiële en geestelike nood van mense aan te voel en ook te kyk, hoe kan mens dit aanspreek? Hoe kan mens mense help wat in nood is? En natuurlik sal jy dit ook op 'n unieke manier doen. Ons elkeen is uniek. En so mens moet help dat mense in nood ook versorg word. En jy is ook betrokke by die sendingkommissie, so ek weet, dit is ook vir jou iets na in jou hart. Jy wil graag mense in nood ook help. En waar mens hulp verleen, bring mens ook die evangelie, mens vertel ook van Jesus. Dis op die ouende ook hoekom ons alles doen. Ons is lief vir die Here, ons is lief vir ander mense. Sy liefde dring ons. En dan is dit ook belangrik om te kyk, hoe kan mens ons as 'n gemeente ook help om die nood van ander te verlig. En mens het fondse en middele soms nodig vir dit, so ook om dan te kyk, hoe kan ons dit kry, hoe kan ons dit insamel. So jy help ook dan verder met die insameling van die dankoffers, ook hier in die erediens, maar ook breër waar en hoe jy kan. En dan moet jy ook help dat hierdie middele, hierdie gawes wat ons ontvang, goed en reg bestuur word, en met die gesindheid van Christus. Maar, jy moet nie dink, dit is net jy wat dit moet doen, ons is 'n span ook as die kerkraad, so, jy kan eindelijk 'n bietjie asemhaal, als gaan nie op jou rus nie. Maar ek dink is baie belangrik vandag vir ons ook om te onthou, dat God gee die ambte van die ouderling en die diaken en die leraar, maar ons as kerkraad kan nie op ons eie en in alle tye en in alle omstandighede maak dat hierdie gemeente sout en suur deeg en lig is nie. Lig is vir die wêreld nie. Die amp van die lidmaat is nog steeds die belangrikste amp. Die lidmate is die sout en die lig en ons gaan op verskillende plekke. En daar waar ons is, moet ons die sout en die lig en die suurdeeg wees. Ons as kerkraad kan eintlik maar net vir julle ondersteun en vir julle help om julle roeping uit te leef en vir julle inspireer. Maar ons elkeen het daardie roeping. So dit kan nie net sekere mense wees wat eintlik als moet doen en die evangelie moet uitleef en Jesus moet volg nie. Jesus se woorde in Handelinge 1 vers 8 is op almal van ons van toepassing. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. So ons elkeen het hierdie gestuurde roeping. Ons almal moet dit uitleef. Ons kan julle net ondersteun en help en toerus. So mag ons elkeen ook daardie roeping gaan uitleef. Ons kom op verskillende plekke, so die lig kan op verskillende plekke so uitkom. En nou gaan ek 'n paar vrae aan jou vra en jy moet asseblief opreg antwoord. Laat almal kan hoor dat jy bereid is om hierdie diens te aanvaar. Annemie, is jy daarvan oortuig dat God self jou deur sy gemeente tot hierdie besondere diens as die diaken geroep het? Ja. Annemie, aanvaar jy die ou en nuwe testament as die enigste onfeilbare woord van God en as die volkome leer van die verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? En beloof jy om jou amp, soos dit aan jou voorgehou is, volgens hierdie leer getrou te vervul? En laastens, aanvaar jy die medegelowiges, die wat hier is, en die wat inkyk, en ook Louisa Meiberg, die lidmate daar wat inkyk, as dat hulle die verantwoordelikheid het, om ook jou te help om op die regte pad te bly. Want ons is daar mekaar te help in liefde,
om mekaar te ondersteun. En nou wil ek vir jou sê, baie geluk, jy is nou 'n diaken hier by ons, hierso is 'n kaartjie vir jou, wat net so weer vir jou saamvat, waaroor gaan dit, en dan is daar so jou voorskoot. As jy dit gebruik, of as jy dit sien, dan moet dit jou herinner, ek is hier om te dien. So mag dit vir jou herinnering wees. Baie geluk. En ek wil, ek wil vir haar vra om getrou te wees in haar dienswerk, maar ek wil vir julle ook vra, ondersteun haar, bid vir haar, en werk saam met haar, asseblief. Ek gaan nou een gebed doen, kom ons bid saam. Here, vandag is ons dankbaar vir Annemie wat deur U gestuur is vir ons. Sy is 'n geskenk vir ons van U af en ons is dankbaar daarvoor. Here, U het vir haar toegerus met gawes. Sy is uniek en sy het 'n unieke bydra om te lewer. Here, ek sê vir U dankie daarvoor. Here, gee vir haar krag en leiding en help haar om haar dienswerk getrou uit te leef, Here. Help haar om betrokke te wees en mag dit U liefde wees wat haar dring. Here, help ons as 'n gemeente om haar ook te ondersteun en lief te wees vir haar en saam met haar te werk aan die uitbreiding van U koninkryk. Dankie dat U vir ons elkeen wil gebruik, dat ons gestuurdes is, U medewerkers. Dit is 'n voorreg. En ons kan weet U is met ons. U help ons, U rus ons toe. Ons moet net beskikbaar wees. Ons moet net sê, hier is ek, Here. En ons bid dat U ons so sal gebruik tot eer en verheerliking van U naam. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ek wil nou vir die kinders, daar is 'n paar kinders hier ook, maar daar kyk ook 'n paar kinders in dalk. Ek wil begin deur met julle bietjie te praat en dis eintlik, dit help ons eintlik om al klaar iets te verstaan van vandag se tema en vandag se boodskap. Nou, ons sal weet op 'n tyd plekke mag 'n mens nie praat nie, of met sekere tye mag jy nie praat nie. Soos as jy byvoorbeeld 'n toets skryf of as jy in 'n eksamenlokaal is, kan jy nogals in die moeilikheid kom as jy praat. Hulle gaan dink, jy wil bietjie kroek, jy wil antwoorde kry dalk of so, so jy moet stil bly. Ook as jy in die saal is op skool, moet jy stil bly. Gewoonlik is al ons maar so die prefekte, en hulle kyk uit wie praat. Ook as jy kos in jou mond het, moet jy ook nie praat, dis lelik. Party doen dit, maar dit mens moet eintlik nie praat as jy eet nie. So is daar 'n paar sulke, ook as iemand bid, 'n mens praat ook nie dan nie. So daar's 'n paar plekke en tye wat 'n mens nie praat nie. Ook as jou ma of pa dalk met jou praat, dan moet jy eers luister, jy moenie terugpraat nie. Maar dan sal weer ander tye waar mens wel moet praat. So sê nou maar, jy moet 'n mondeling doen by die skool. Dan moet jy praat. Jy kan nie dan stil bly nie. Of as iemand dalk in gevaar is, dan moet jy praat, jy moet sê, hoorie, besop, jy wil skree eintlik. So hoor ons, daar's tye soms om te praat, daar's tye om soms stil te wees. Maar die goeie nuus is, en dis waaroor vandag se boodskap ook gaan, is, ons kan altyd met God praat. Daar is nie plekke of tye wat ons nie met God kan praat nie. En dit is eintlik so wonderlik. God is altyd daar vir ons, God het altyd tyd vir ons. Ook al mag jy nie hardop praat, kan jy nog steeds met God praat. En dit moet ons onthou. Ons kan enige tyd met enige iets oor God praat. Ons is besig met die reeks 7 weke as entrepreneurs van hoop. En vandag dink ons na daaroor dat entrepreneurs van hoop roep uit na God, en ons gaan verder daaroor nadink op grond van Psalm 13. Maar ek wil net eers so nog 'n ding of twee sê.
Ons sukkel maar soms om eerlik te wees oor wat die binne in ons aangaan, oor ons hartseer, oor ons gevoelens. Soms bly ons maar eerder stil, of as iemand vra hoe dit gaan, dan sê ons baie keer, ach, dit gaan goed, maar eintlik is dit nie regtig wat die binne aangaan nie. En soms ook voor God, voel ons half ons moet goed wegsteek, ons moet so half 'n goeie voet voor sit, ons moenie kla nie, daar is soms daai idee, ook by ander mense, moenie, wees eerder maar net positief. So, ons sukkel soms daarmee, ons steek soms ons hartseer en smart weg. Ons wil maar eerder soms sterk voorkom. Maar vir oggend nooi Psalm 13 ons uit om eerlik uit te roep tot God, na God, om eerlik te wees oor hoe ons voel en wat die binne aangaan. En ons is in 'n moeilike tyd, ons word gekonfronteer met lyding en swaar kry en siekte en dood. So dis juist 'n tyd wat ons moet uitroep na God toe. Kom ons bid saam voor ek die gedeelte lees. Here ons God, dankie dat U altyd daar is vir ons. U is teenwoordig, U luister na ons. U wil hê ons moet met U praat, ons moet eerlik wees. Ons hoef nie goed weg te steek vir U nie, of te probeer nie. Dankie daarvoor, dankie dat U ook met ons praat. U praat ook met ons deur die woord. En ons wil vandag U stem hoor, Here. Kom praat met ons. Kom help ons om te hoor wat U wil hê ons moet hoor. Te midde van alles wat aangaan, Here. Ons wil U stem hoor. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ek lees vir ons uit Psalm 13 uit die 2020 vertaling. Vir die musiekleier, 'n psalm van Dawid. Hoe lank nog, Here, gaan U my vir altyd vergeet? Hoe lank nog gaan U U gesig vir my verberg? Hoe lank nog moet ek kwellinge in my binneste dra? Elke dag kommer in my hart. Hoe lank nog gaan my vyand die oorhand oor my hê? Sien dit tog raak. Antwoord my, Here my God. Verlig tog my oë, anders sink ek in 'n doodslaap weg. Anders sê my vyand, ek het hom oorweldig. Anders juig my teenstanders, omdat ek tot 'n val gebring word. Maar ek, op U troue liefde vertrou ek. My hart wil juig oor U verlossing. Ek wil vir die Here sing, omdat Hy aan my goed gedoen het. En hierdie is 'n psalm wat 'n mens nogal tref. Mens hoor die eerlikheid, die emosie, die worsteling van Dawid. Dit is 'n individuele klagpsalm en dit kan in 3 dele verdeel word. Vers 2 tot 3 bevat die klag by God. Dawid klag by God. En mens hoor hoe eerlik hy ook klag by God. En dan deel 2 is vers 4 tot 5, dan beweeg Dawid na 'n gebed toe. Hy vra vir die Here om in te tree. En hierdie gebed word ook aan God gerig. En dan is die laaste deel, die hoogtepunt, vers 6. Hier hoor mens hoe Dawid vertel dat hy sê hy vertrou op die Here, op sy troue liefde in die verlede. En dan prys hy ook die Here. En hy's dankbaar, hy's bly. So die psalm eindig heeltemal anders as wat hy begin het. Daar is beweeg van klag af na prys toe. Maar ons hoor hierin dat Dawid eerlik uitgeroep het tot God. Hy het nie stil gebly oor hoe hy gevoel het nie, oor sy moeilike, verskriklike, ondraaglike situasie nie. En dalk gee hierdie psalm vir jou die woorde in hierdie tyd, of in die moeilike tyd waar jy nou in is.
Dalk help hierdie woorde jou om 'n klag te vorm of om te praat met die Here oor wat in jou lewe aangaan of hoe uitdagend hierdie tyd vir jou was. In vers 2 tot 3 hoor mens die woorde, die vraag, hoe lank nog Here? So mens hoor, eintlik het Dawid begin ongeduldig raak. Die situasie was ondraaglik, het was verskriklik moeilik. En die groot ding van hierdie psalm is, Dawid doen alles eintlik uit vertroue uit. Hy kom na die Here toe, hy is eintlik ongeduldig, want hy vertrou, hy het 'n verwagting dat die Here iets kan doen en gaan doen. Maar hy is op 'n punt wat hy eintlik vra, wanneer kom dit nou? Hoe lank nog? Het gaan kom, maar wanneer? So, mens moet ook dit onthou, hy klag en hy bid, maar vertroue en geloof lê onder dit. So, dis heel anders as om net te kla in die algemeen. Jy, 'n klag is iets, jy rou en jy huil dalk by God. En dit sê ook baie, as mens in moeilike tye so eerlik na die Here toe kom. En hierdie situasie waarin Dawid was, was baie moeilik, het baie lyding ervaar, en dit was nie iets wat net vir 'n kort tydjie geduur het nie, dit was iets wat langdurig was, so mens hoor van hierdie stryd, dit voel vir hom of God stil is, of God hom gelos het in daardie noodsituasie, of God hom nie antwoord nie, of God hom nie raak sien nie. Ons almal het al so gevoel, ons almal het al gevoel, God is stil of ver weg. Ons omstandighede maak dat dit soms voel of dit kliphard praat en dan of die Here eintlik stil is. So hy voel heeltemal alleen en ons hoor ook hoe bekommerd hy is. Sy hele menswees word daardeur geraak en beïnvloed. En ons hoor ook sy binneste kom nie tot rus nie. Dit was regtig verskriklik. En dalk voel jy ook nou so, jy kry swaar, jy kom nie tot rus nie. Hierdie psalm nooi ons uit, om nie op ons eie te sit met hierdie dinge nie, maar om eerlik daarmee na God toe te kom. God is daar vir ons. En Dawid het dit ook gedoen, al het dit nie gevoel God is naby hom nie. So dit getuig weer eens van sy geloof, om te weet God is daar, selfs al voel dit nie so nie. Ek bly praat met God, ek hou nie op nie. Ek soek God om in te tree. Dawid roep nie na God uit met ongeloof nie. Hy doen dit met geloof. En ons kan hierby ook leer, ons mag met God praat oor dit wat ons hartseer maak, oor dit wat ons ongelukkig maak, oor die dinge in hierdie wêreld wat stikkend is, oor die lyding en die swaar kry. Ons mag daaroor met God praat. Ons weet ook, ons is op pad na die hemel toe. Ons weet, dit is wat voorlê. En ons verlang daarna, ons hoop daarvoor. Daarom kan ons nie maar net stil bly oor alles wat stikkend is en oor die swaar kry en oor die lyding nie. Ons weet, dinge is nie hoe dit moet wees nie. Al die korrupsie en onreg, dit moet ons moet dit ook, dit moet ook iets aan ons doen. Ek dink dit begin 'n probleem raak as lyding en armoede en korrupsie en goed niks meer aan mens doen nie. As mens eintlik dit nie meer raak sien nie. As mens apaties raak. En dan in vers 4 tot 5, dan bid Dawid. Hy bid dat daar einde sal kom aan hierdie gevoel van God se afwesigheid, van dat God hom verlaat het. Hy bid dit, hy vra vir dit, hy vra dat God hom in sy noodsituasie sal raak sien. Want dit het vir hom gevoel, God kyk weg. Hy vra dat God hom sal antwoord, sal intree
om uit hierdie donker put uit sal uittel. En dit was dringend, want mens hoor ook, anders sal hy sterf. Daar is daar die bedreiging van vijande. So, dis amper op 'n punt waar hy sê, Here, as u nie nou intree nie, is dit eintlik verby. Maar dan in vers 6 kom hierdie hoogtepunt. En dan, ek dink in hierdie proses van klag en gebed het David weer ontdek hoe trou die Here was deur die jare. Hy ontdek weer God se troue liefde en hy vertrou vir God. En ons hoor ook dan dat iets het verander. Hy prys die Here, hy is dankbaar. So die Here het ingetree, die Here het hom geantwoord. Hy het weer ervaar, die Here is by hom. Hy het in die lewe gebly. En daarvoor wil hy dan die Here prys. Ek dink die groot ding van hierdie psalm vir ons is, ons moet eerlik wees oor wat aangaan. Ons moet na die Here toe gaan as dit moeilik is. Ons mag klag en rou en huil by God. En dit is in hierdie proses waar dinge soms verander. Nie noodwendig altyd verander die situasie net so nie, maar mens ervaar soms deur eerlik so na God toe te kom, dat ek nie alleen is nie, of ek kry krag om weer op te staan, of ek kry weer hoop, al was dit so donker of hopeloos. So dis 'n uitnodiging vir ons. God is daar vir ons en ons kan altyd met God praat. So mag ons geleenthede skep daarvoor. Ek dink soms is ons ook so besig en ons doen so baie dinge dat ons eintlik dan God afskeep. En dan voel God ver en stil, maar eintlik maak ons geen tyd vir God nie. Ons is so besig. So ons moet tyd maak, ons moet stil word, ons moet onsself afsonder met tye vir die Here. Kom ons bid saam. Here, vandag word ons net weer uitgenooi om eerlik met u te wees. Ons hoef nie vir u goed weg te steek nie. U is daar vir ons, u is lief vir ons, en u wil hoor wat werklik ook aangaan. Ons weet, u weet wat aangaan, maar u wil hê ons moet daardie lewende verhouding met u hê. Here, dankie dat u daar is vir ons. As almal ons verlaat, is u steeds daar. U is ons bron van krag, ons bron van lewe, ons bron van hoop. Here, ons is so afhanklik van u. Dankie dat u saam met ons lewensreis aanpak. Here, daar's dinge wat ons soms heeltemal plat slaan en moedeloos en magteloos laat voel, Here. Maar deur u gees kan u ons innerlik sterk maak, elke dag. Selfs al vergaan ons uiterlik al hoe meer. Here, en dit gee vir ons hoop. Ons is op pad na 'n goeie toekoms toe. Here, help ons om ook die dinge waaroor ons klag, self te kyk, hoe kan ons iets daaraan doen? Here, as ons bid dat u koninkryk sal kom, dat u wil sal geskied, dan sê ons eintlik ook, maar ons wil u medewerkers wees. Gebruik ons ook. Mag ons dit doen, mag ons help en 'n verskil maak waar ons kan. Mag ons entrepreneurs van hoop wees, omdat ons aan u behoort. En omdat u vir ons in staat stel om dit te kan wees. Dankie vir daardie genade en voorreg. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Daar gaan nou geleentheid wees vir die gee van die dankoffers. Thank you.
Annemie, om Ad het gesê, jy word hierdie Sondag nog een riskansie gegee. Dat ons hierdie wonderlike geleentheid gehad het om hierdie offergawes in te dien. Dankie dat ons vir u kan dien, Here, dat ons kan weet dat dit wat ons ingesamel het vanmôre aangewend word in hierdie gemeente tot eer en verheerliking van u naam. Amen. Ons slotlied is die lied Voel jy soms of die Here te ver is en ons sing dit staande saam. Soms of die Heere te ver is, twyfel jy soms aan Godse bestaan. Jy moet glo dat die Heer met jou saamloop, dat sy gees oral met jou sal gaan. Jesus sê, hy kom weer, hy kom uit die hemel neer, met basuin en geskal, kom hy al sy mense haal. Deur sy woord weet ons Jesus gaan terugkeer, na ons wereld met alles daarin. Wat gebreke sal Jesus kom heel maak, door sy woord weet ons alles maak sin. Oor hoe sag waai die wind, kyk die glimlach van een kind, maak jou los van die kwaad, dis jou skipper wat hier praat. Voel jy soms of die Heere te ver is, twyfel jy soms aan Godse bestaan. Jy moet glo dat die Heer met jou saamloop, dat sy gees ooral met jou sal gaan. As 'n entrepreneur van hoop en weet dat die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle sal wees en bly. Amen. Ons gaan nou die lied sing, gaan dan heen. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen, wat ek jou vraag. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kijk, ek gaan voor jou uit, ek maak die pad gelijk. Ek is langs jou, om jou veilig vast te hou. Ek is achter jou, ek keer die bose weg van jou. Ek is onder jou, as jy sal val, dan dra ek jou. Gaan dan heen,
sprei my lig. Haar lief my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kyk, ek is rondom jou, want ek beskerm jou. Ek is ook aan jou, want ek wil jou graag sien. Ek is binne jou, ek lei jou deur my Heilige Geest. Die seën van God Drie-enig sal vir ewig met jou wees. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen, wat ek jou vra, versprei my lig.